Hallo, ek is Mariska en welkom by Wen Wiskunde. Vandag wil ek julle wys hoe rotasie werk. Rotasie kan plaasvind in twee moontlike rigtings: kloksgewys en antikloksgewys. Kom ons kyk nou met hoeveel of op watter twee maniere kan 'n figuur roteer. So hy kan 90 grade of 180 grade antikloksgewys roteer of hy kan 90 grade of 180 grade kloksgewys roteer. Om hierdie makliker te maak, gaan ek kleure gebruik sodat ons elke hoekie benoem. Ek gaan daai ene A maak, hierdie ene B en die een wat by die draaipunt is, gaan ek C noem. So om julle te wys hoe 'n 90 grade antikloksgewys rotasie werk, gaan ek hierdie figuur weer op hom neersit en dit beteken ons gaan die kant toe roteer. So daai is 90 grade en dit beteken ook ons middelpunt of die deel waarom ons roteer moet daar op dieselfde plekkie bly. So daai sal die einde van jou 90 rotasie dan wees, 90 grade rotasie. As ons gekyk het na 180 rotasie, sou hy as volg gelyk het. Ek gaan hom dan 90 roteer en dan nog 'n 90 en ek wil daai middelpunt weer eens op dieselfde plekkie hou. So dit is hoe jou finale tekening dan sou gelyk het as hy 180 grade antikloksgewys gedraai het. Om kloksgewys te draai, gaan ons dieselfde skets gebruik. Ons gaan net hom ander kant toe draai. So daai is 90 grade kloksgewys. Wanneer ons die middelpunt daar op dieselfde plek neersit, is dit jou finale skets dan. En 180 grade kloksgewys sal lyk as volg. Daai is 90 en dan weer 'n 90 gee vir ons 180. So hy eindig op dieselfde plek as jy 180 grade antikloksgewys of kloksgewys gaan, gaan jou skets presies dieselfde lyk. Hoekom ons ook net sê 90 of 180 grade, is wanneer ons verder gaan na 270, is dit dieselfde as 90 grade van die ander rigting. En 360 grade gaan dieselfde wees as jou oorspronklike posisie. Kom ek wys julle gou. As ons 90 grade kloksgewys draai, lyk hy anders. Nou gaan ek hom 180 grade kloksgewys draai. So dit gaan dieselfde wees as 180 grade antikloksgewys. Wanneer ek hom 'n verdere 90 grade kloksgewys draai, is hy op dieselfde posisie as wat hy sou wees as 270 antikloksgewys. En as ek hom dan nog 90 grade draai, eindig ons op 360 grade wat presies dieselfde posisie is as wat ons oorspronklik by begin het. Ek hoop julle verstaan die rotasie klein bietjie beter en sal dit makliker kan toepas. Wen Wiskunde, want enigiemand kan.